Wat op dese aarde gaan hier aan? Nee, hier gaan dit lekker. Menere, hoe lyk dit met 'n dubbeltjie? My magtig oom Olof. Lanklaas vir jou gesien. Hey, wil julle magic sien? Ons love magic. Wow! Vet man, raai wat? Wat? Ons gaan nou-nou braai. Ons gaan fucking braai, bra. Lekker. Braai. Ek sien 'n lekker Olofie, is hier iets aan die broei hierso by ons gaan nou-nou braai. Ja, ek gaan vir jou vandag wys hoe om die lekkerste Olofberg cocktail te maak. Eerstens, ons het hierdie water direk uit die Breede rivier gaan haal. Ek onthou daai dag. So jy gaan so 'n halwe bottel koop. So jy gaan vir jou lekker in 'n pannetjie gaan jy hom vol water maak. Yes. So dan gaan jy nou hierdie ouetjie op die vuur gaan sit. Hy moet so 'n klein bietjie simmer en hy moet net so half 'n lekker 'n titseltjie smokiness van die rooikraansvuur moet hy intrek. Jy kan sien hy is besig om lekker te stoom hierso. Ja nee, en ek ruik ook. O, oh, jy ruik die rooikrans. Ruik. So dan gooi jy hom nou net oor en dan gaan hy, ek neem aan, freezer toe hierna, né? Ja. So hier het ons uit die ys van gisteraand. So jy gaan so 4 blokkies van jou gerookte ys benodig. Jy gaan 4 shots, wel as 2 shots per persoon. Ja. So hierdie is 'n dubbeltjie. Gaan hom 2 shots per persoon. Jy hom toemaak hier, so dan gaan jy hom Uitsa. lekker. Jy kyk hier. As skit jy hom. Jy gaan hom net die stompkant. Ja. Uitsa. Gooi net so. Ja, hy moet mos so fancy lyk. Is mos nou 'n cocktailtjie ding. Jy gaan net so halwe halwe halwe. Ja. Ek moet nou vinnig maak. Ek raak nou baie dors hierso. Ooh, ek dink jy kan ons gooi nog enetjie by Ja, vir 'n gooi bietjie nog liefde. enetjie by. Gaat hy pas? Ons gaan hom laat maak pas. Ja, maak hom pas. Oeh, uitsa. So dan moet jy hom eers bietjie O, moet jy nou die glas 'n bietjie koud maak Ja. ook. En nou hou jy nou hierdie enetjie oor om nie die ys in te kry nie. Ja. Jy kom nou lekker daardeur. Wag, kyk al. Dan vat jy nou vir jou 'n lekker stukkie nat biltong. Ja. Sny hom so in. Hey, kyk daar. Nee man. Wat gaan hier aan vanaand? Dikkie op die glas. En dan top jy hom nou mooi op. O. Jy kom net tot hy die Hy moet hom net raak. net raak. Alles wat jy in 'n glas wil hê, Is hier. is hierso. Daar sê. Kom ons cheers op hom. Cheers. Jy trek jou neus van my hier deur. Ja. Dan kry jy die flavours van alles. En dan sommer terwyl jy drink kan jy sommer 'n bietjie eet. Ja, soos 'n snackbal, alles in een. Dis eintlik soos 'n happy meal. Dit is eintlik beter as 'n Happy Meal. Ja. Nee, lekker. Kyk gou net wat hier. Wat staan hier so? Nee, ek soek al hierdie. Soek jy al hierdie? Ek soek dit als. Hoe kan ek dit kry? Maar dit is baie maklik om dit te kry, Pierre. Verduidelik gou vinnig vir my. Al wat jy moet doen, subscribe aan ons YouTube channel. Is dit al? Dis al. Dit kan nie al wees. Dis al. Ek glo dit nie. Dan stuur ons vir jou 'n Blaze of Glory en 'n SPG Spice van Braai Heroes, 'n lekker chili sous hampertjie van jou wil af, Ooh, 2 bottels Olof nee. en 'n vars van die press. Ons gaan nou braai wiki. So een gelukkige subscriber, dis joune. Maar jy moet in Suid-Afrika wees. So wanneer gee ons dit weg? Op episode 4 oor 2 weke. Okay, maar hoe gaan hulle weet as hulle gewen het? Ons gaan vir julle op die YouTube channel gaan ons julle daarin tag. Ons gaan 'n random screen selector, naam selector ding vat en dan gaan ons jou net tag daarin. So jy moet die hele video deurkyk om te kyk wie gewen het. So wat jy eers gaan koop vir jou mushroom sous, Ja, is seker mushrooms. dis mushrooms. Ja. Hierdie is, ek het geen idee hoe jy dit uitspreek nie. Kyk, maar ek noem hom sommer langarm mushrooms. Hy's gou daar vir die mense. Hy het nogal sulke lang armpies. Ja. En dan gaan jy 'n bietjie vars thyme nodig hê. Ja, ons almal het 'n bietjie tyd in ons lewe nodig. En dan hierdie is, ek het hom so die afgelope 10 keer wat ek hierdie resep nou gemaak het, het ek net so klein bietjie beef tallow ingesit. Ooh, en ek sien daar's 'n bietjie niks op. Dis ook baie belangrik, né? Hierdie bakkie, dit is die belangrikste resep van hierdie hele Ek stem saam met jou. Mushroom saus. Ek stem saam met jou. Hierdie is net 'n klein bakkie liefde. Hierdie lyk amper soos 'n bietjie liefde, maar hierdie is 'n bietjie sout. Ja. Hierdie is jou 'n Ding wat almal in die kombuis het. Ja, ek glo 'n amper moet hom hê. Worcestersous. O, amper vergeet ons, né? Wat 'n mushroom sous Verduidelik ons nou hier. sonder room. Ek stem. Jy kort 500 ml van dit. 500 ml room. Ja, nou ja, hy klink vir my lekker. Dis al. Jy gaan net jou mushrooms vat. Chop hom lekker. Chop, jy kan eintlik net so gaan. Ja. Yes, maar kyk, daar's sommer 'n berg mushrooms nou al daar, hè. Oorlog berg mushrooms. Oorlog berg mushrooms. So nou dat hulle lekker opgesny is, dan vat jy hierdie meneertjies. Hierdie chop jy vandag ook sommer net so. So nou dat jy alles gechop het, gaan jy net jou beef tallow vat. As ek hiervan nader bring. Ja, laat ek sommer gou hier bietjie spasie maak. Ah, gaan hy in. Ons eerste ding in die pan. So jy gaan nou net hom vlam toe vat en jou mushrooms vir net 'n bietjie kleur gee. Ja. En dan gaan jy jou room begin bygooi. Maar o, so nie voor die tyd nie. Jy gaan Nee, eers jou die mushrooms eers 'n klein bietjie braai. Alright. Kyk dan hoe mooi lyk daai. Ja, dit is mooi. Pragtig. O, eintlik voor jy hom vuur toe vat, gooi jy sommer 'n bietjie net so 'n paar op die blaartjies op. En voor jy hom vuur toe vat, Onthou daai peper. Ons het vroeër gepraat oor hom. Grind hom lekker daar binne. gaan gooi jy vir my 'n drankie. Ja. Dan gaan hy so lank gou vuur toe. So jy gaan vuur toe, ek gaan bar toe. Yes. Lekker. Check jou nou. Bye. Het jy al 'n steak gegee met 'n handle aan? Nee, nog nie. Gaan Check gou die size. Ja. Dis amper so. Kyk daar. Nee, kyk, hy's amper so groot soos twee dubbel brandewyn. Maar hy het 'n stukkie tinfolie op. Van as julle gekyk het in laasweek se episode, sal julle weet hoe lief ons vir tinfolie is. Maar hierdie meneertjie, ons gaan nou niks fancy aan hom doen nie. Nee. Ons gaan hierdie Dry Heroes SPG Oef. Een van my gunstelinge. straightforward. Jy gaan hom net lekker soms hom maar lekker laakie want Nee, kyk, dis 'n dik stukkie vleis, so ons kan hom maar spice. en vat nou vir jou 'n mooi roosmaryn en 'n timie takkie. Ja. Bind hom vas en hier is sommer net lekker olyfolie. En dan gaan jy hom net so Gaan net so lekker smeertjie. lekker. Oeh. Die olie na al sy kante lieflik. Ja, smeer hom lekker dik op daarso. Ja nee, spice hom. Spices. Smeer hom net so klein bietjie liefde. So, vat hierdie meneertjie gou braai toe. Ek vat vir ons hierdie twee bar toe. Ons kry hulle nou by die braai. Heading steady. Voor ons vir jou seker die amazingste braaibroodjie maak wat jy in jou lewe gaan eet. Kort jy gou hierdie. So wat jy eers gaan skort is 'n bietjie olyfolie. Hierdie is nou olyfolie met 'n bietjie rosemary in. En dan het jy 'n pakkie bacon nodig. Ja. Kort 'n klein bietjie Ooh. chili flakes. Chili flakes? Net vir daai ekstra Net spice. 'n bietjie by. Jy kort 'n klein bietjie apple cider vinegar. Ja. 6 7 garlic, cloves of garlic, Nou, garlic ices. 5 shallots. Ja, 5 shallots, lekker fyn gechop. 1 1 2 2 en 'n bietjie liefde. 2 en 'n bietjie bruinsuiker, né? Ja. Bruinsuiker. Oeh, En dan gaan hierdie ouetjie ook aan vuur toe. Throw away the box when you bury me. Coffin nails, they don't come cheap now. Stow away my bones in the blue sea. Don't make me wait, don't make me take what you want and say what you want. Kyk, ek voel ek het ook al vanaand alles gedoen op hierdie show. Jy's reg en ek het dit so beplan. So ons het 4 sourdough broodjies hierso. Gaan hulle nou begin smeer. Ek sien jy het 'n lekker as jy met vuur speel, gaan jy braai. Fokol braaitang hempie aan. Hoe het hierdie gebeur? Kyk, ek was maar 'n grafiese ontwerper hierdie dag. So ja. En baie keer in die aand as ek gaan lê, dan dink ek aan die randomste klomp goed op aarde. En dan maak ek myself hemde. Soos die Kurt Darren Nirvana hemp wat ek in die eerste episode gedra het. Oor daai se treffer. En toe het ek gedink, wat sou beter as een van die beste Suid-Afrikaanse albums wat mens kry? Fokol Felicita. Kyk, ek dink is beautiful. Kyk hoe mooi hy en hy het ewen 'n braaitang in die hand. Hy het sommer 'n braaitang aan die hand. Ja, kyk nou net daar, né? Maar Jennifer, onthou jy? Ek dink was die eerste keer wat ons hulle ooit live gesien het. Wow. Was saam gewees by KAK&K. Ja, dit moes gewees het ek dink 2006. Dit was by die RSG verhoog. Ja, ek dink Trompie is dood of Zinkplate het vir hulle geopen. Maar kyk hier, dit was die bangste wat ek in my lewe was. Ek was ook baie bang. In daai Fokol Felicita moshpit. Nee, dit was Kyk, ek dink op 'n punt het daar iemand in 'n boom gesit en hierdie ou het net begin ruk in die boom. Ek weet nie of jy dit kon onthou nie. En toe begin almal sommer die boom te ruk terwyl hierdie ou sit en ek onthou ons kyk net hierdie storie van ver af en ons dink, wat gaan aan hierso? Dit is Wat ons het nog chaos. voorgestaan, het begin mense mekaar met plakate te slaan, die En KAK&K. stoele, hulle het so stoele oor mekaar gegooi. Nee, dit was Ja, ons het nog uitgestaan. Ons is soos hier raak 'n bietjie rof vir ons. Dit En ons was was- soos hoe oud was ons daar? 14. Ja, so 14, 15. Ons het nie gedrink daai tyd nie, maar as ons sou, dan sou ons Olof gedrink het. En as ons saam in die moshpit gewees het. Dan het ek sommer amper saam met iemand 'n stoel gegooi daar. Maar okay, kom ons kom gou terug na hierdie broodjie toe. So ons het mozzarella, ons het cheddar, bietjie rocket en cherry tomaties. Ja, nou maklik. net En dan net die meneertjie wat hier buite staan, die bacon jam. Die bacon jam. Hy is nog besig om te kook, maar ons gaan so lank gou die aan mekaar slaan. Ja, ons bou hom gou sommer vir julle vinnig. En dan voor ons hom toemaak, gaan ons gou net 'n lekker bacon jam oor hom sit. Want daai is die cherry op die koek. Ons gaan hom lekker dik smeer. So die rocket is maar up to you. Dan gaan ek sommer gou 'n bietjie met cheddar hier onder sit. Daar's nooit genoeg kaas op 'n braaibroodjie Ek nie. stem 100% saam met jou. Yes, maar kyk hoe mooi lyk die. En dan 'n paar tomaties daar in die mix. Maar onthou, ons gaan hom nog nie nou toemaak nie, ons moet nog daai bacon hier op die oop Ja, nee, stukkies los. Right, so nou kan jy maar net van lekker opskep. Maar op die boonsteen, ja. Sjoe, Pierre, kyk net hoe mooi lyk hierdie. Nee, hulle lyk vir my pragtig. Right, so hierdie broodjies lyk nou vir my reg en ek dink is tyd dat hulle 'n bietjie na die vuur toe gaan. Ja, hulle kos 'n klein bietjie kleur, klein bietjie crispiness. Maar vertel ons jou favorite braaibroodjie resep Asseblief. in die comments. En sommer terwyl jy hulle laat weet, onthou, druk haar subscribe button. Right, maar genoeg gepraat. Okay. Kom ons kry julle by die vuur. Hey, die jou doppie vergeet nie. Hey, hey toe. Tell me, have you been yet to that new place over on the corner of bullshit and May, where the food is cheap, there's more on your plate. Did I tell you that it's 1 mile to stay? Yeah. The service here is rotten, ma'am, 'cause you ain't in line. We don't charge for the first bite. Thank you for your order, condiments and water. On your right, you'll find our T's and C's. 2 for 1 on weekends, free bucket with your sickness. Do you have a resident card with us? All out of love. All out of love. Maar ek gaan nou vir jou eerlikwaar sê, voor ek hierdie meneer eet. Ja. Ek gou 'n happie van hierdie. Kom ons vat 'n happie van ons briljante braaibroodjies. Ja, hierdie goed lyk lekker hoor. So ek eet met tamatie op of sonder tamatie? Ag, kom ons draag sommer sonder tamatie. Eet sommer Kyk self. hoe. Kyk net daar. Kyk net daar. Kyk hoe kom hierdie bacon jam uit. Vet man. Jekkie. Is jy reg? Kom ons vat hom. Kom ons eet. Hierdie is 'n Ek hoor my braaibroodjie op sy beste. Die is amazing. Ja, lekker soet sout. Daai bacon jam. Nee, kyk, die huise wenne. Nee, kyk, ek dink ek gaan myself begin klap op hierdie show. Hierdie is Gaan probeer ons. ek het nog nooit 'n braaibroodjie soos dit in my lewe geëet nie. Hierdie gaan nou lekker messy wees. Dis nou maar van die bene. Ja, oeh, kyk net hoe lyk hy. Kyk net. Yes. Hallo. Hallo. Hierdie is perfection. Dit is perfek. Sjo, lo, lo. Kyk hoe maklik het dit daar deur gegly. Kyk net daar. Ek gaan definitief. Nee, ek gaan ook. Ek gaan hom Hier eet ons hom met die hand. Ek gaan hom sommer met die soos 'n lepeltjie. Kyk hier Peer. Nee. Ek het lanklaas so lekker steak geëet. Flippend sag. Die mushroom sous met die thyme wat so lekker deurkom. Dit is regtig waar. Ek eet sommer die broodplank ook. Ek het sommer ons counter. Op daai noot. Bye. Ek eet nog. Bye. Bye. Ek gaan nog eers 'n bietjie eet. Nog een happie. Kan met die eerlik wees. Jy kan. Bye. Bye. Ek het my dop die keer vergeet hier. Bye.